Die tijd staan niet stil nie, nee. Ek kan onthou toe ek en Rita in die gemeente aangekom het, toe ons nog altijd jonk, al twee my jonk. Ek denk sy was 19 jaar oud geweest en ek was 21. Toe kom ons hier in die gemeente aan en vandag, ek sal nou nie sê ons praat al van amper pensioenie, want ons is nog nie daar nie, maar het is so naby, nee. Ons praat so amper daar. Dankie vir julle, is een mooie gemeente, oor die jare heen, wat julle saam met ons gestap het, saam met ons staan, dankie vir julle liefde, ook julle omgee, ons waardeer julle rarig uit ons hart uit. Ons praat miskien al nog nie elke dag nie, maar weet asseblief dat ons vir julle bid en dat ons regtig julle hoog ag en dat ons so dankbaar is om hier te wees. Ons wil nie op 'n ander plek wees nie, ons hou daarvan om vakantie te gaan hou op ander plekke, maar ons wil hier wees en Standerton, dis waar ons wel bly. So baie dankie vir julle. Ek sien naas ons het besoekers van Bloemfontein ook vanmorgen, as het recht neem, hoor sê my boeta, baie welkom, dankie dat julle hier is, en as jou pa stout is, sê vir my hoor, asseblief hoor. Dankie man, dankie. As ek en hy deel ons twee kleinkinders, mos, nee, is het recht, nee. Ek was eerste dag geweest, vier jaar. Baie welkom julle, baie dankie, Tannie Toy, Tannie is terug, en baie welkom, dankie dat Tannie terug is, en ons waardeer Tannie julle so baie. Kan jy net vanoggend jou hand so op jou hart sit, asseblief? Daar is een mooie skrif in Jakobus 1 vers 23, wat sê, ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord van die Here, wat in staat is om julle siele te red. So kan ek vanoggend vir jou vrou, my broer en sister, ek kan nie vir jou ontvang nie, jy kan nie vir my ontvang nie, elkeen van ons is verantwoordelik vir onsself, my geestelike groei is my verantwoordelikheid, so kan ek jou vraag vanoggend, kom ons maak die verklaring vanmorgen, so saam, sê Here, dankie dat ons vanmorgen saam kan wees, ons ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord van die Here, wat in staat is om ons siele te red, dis wat die skrif vir ons leer, en ons gee al die eer daarvoor, in die naam van Jesus, amen, amen. Nou so wat 2000 jaar gelede, hierdie tyd, was daar groot chaos gewees in Jerusalem. Vriende en familie het stilgestaan by die terechtstelling van iemand wat vir hulle lief en dierbaar was. En hierdie terechtstelling wat uiteindelik sy dood veroorsaak het, was nie so mooi nie. Dit was eintlik griesaam gewees, dit was eintlik lelik gewees, want hierdie geliefde wat gesterwe het, wat terechtgestel is, het aan een kruis gesterwe. En daai jare, ek weet nie, as jy so'n bietjie deur die Bybel blaai, dan sal jy sien dat daar die jare, was het een groot skande gewees, om aan een kruis te sterf, om aan een kruis gekruisig te word. Hierdie manier van doodgaan, hierdie manier van sterf, het eintlik meer beteken as net aan een kruis sterf. Dit het eintlik een boodskap uitgespel vir die omstanders en die oningeligtes, die wat nie so ingelig is nie, want die sien die boodskap wat uitgespel was as gevolg van hierdie geliefde en ons praat van Jesus Christus wat gekruisig is, wat gesterwe het, die boodskap wat uitgespel is vir die oningeligtes, die wat nie geweet het waaroor het gaan nie, was 'n boodskap gewees dat daar moes iewers sonde betrokke gewees het, want waar 'n rookie trek, is daar mos 'n vuurtjie sê ons mos altyd, en ook die een wat aan 'n kruis sterwe sê die Bybel vir ons op twee plekke, in Deuteronomium en ook daar in Galasiërs, sê hy vervloek is die een wat aan 'n hout hang. So die boodskap wat uitgespel is vir die wat nie geweet het waaroor dit gaan nie, was daar moes iewers sonde wees. En hierdie persoon, en ons praat van Jesus, is vervloek, uiteindelik. Die roemer wat in die omstanders rondgegaan het is, dat Jesus Christus het sonde gepleeg.
En weet u, mijn broer en zuster, dat in die Oude Testament was daar redelijke ernstige voorschriften geweest voor die persoon wat zondig. En ik verwijs naar Ezekiel 18, vers 20. In Ezekiel 18, vers 20 zegt die Bijbel voor ons dat die ziel wat zondig moet sterven. En die terechtstelling moet op een zekere manier plaatsvinden. Dis wat Deuteronomium. En als je so bietjie deur die Torah leest, die vijf boeken, eerste vijf boeken van die Oude Testament, zal je zien, dit was die orde geweest. Dit was die orde aan die dag geweest. Deuteronomium 21, vers 22 zegt: en als een iemand een zonde is wat die doodstraf verdient, en hij gedood wordt en je hem aan een paal ophang. Vers 23 zegt voor ons zo mooi: hij zegt, dan mag zij lijk niet aan die paal oornag niet. Maar jij moet hem zekerlijk die dag nog begraven. En hoor nou wat sê die B-gedeelte. Hij sê, want die een wat opgehang is, is door God vervloek. Die persoon wat die zonde gepleeg het, moet sterven. Hij moet aan een kruis gehang word. Wat impliceert dat hier die persoon wat aan die kruis hang, vervloek is. En dit strook voor ons met Galasiërs 3 vers 13, sê die Bijbel voor ons het so mooi. Hij sê, vervloek is elkeen wat aan een hout hang. En ons weet natuurlijk in vandaagse tijd dat die implicatie daar is dat Jezus het die vloek wat eindelijk op ons moest gekomen het, het hy op hom geneem en het hy in ons plek dan nou gesterwe. Hier die vloek, en dit klinkt zo verschrikkelijk als daar in die Oud Testament de mense vervloek is. Dit klinkt zo verschrikkelijk, maar hier die vloek het beteken een verwijdering van God, een scheiding van God. Dit strook voor ons, onthou u Jezus' woorden daar in Matthäus 27 vers 46, toen Jezus aan die kruis van Golgotha hang en hij sy asem bykans uitblaas, toen roep hij uit hier die woorden: Eli, Eli, lama sabachthani, wat beteken, my God, waarom het u mij verlaat? Jezus het het ervaar dat daar scheiding gekomen het tussen hom en God. En ons weet, my broer en sister, ons weet het vandaag dat daar geen zonde in Jezus Christus was nie. Die Bijbel sê dit voor ons en ik wens so dat ons kan hierdie tekstvers memoriseren, want het gaan voor jou en voor mij helpen, wanneer die versoekings van die tijd ons pad langskom. In Hebreërs 4 vers 15 sê die Bijbel voor ons dat hij in alle opzichten is hy versoek. Jezus is in alle opzichten versoek, en ik denk daar is een waarheid in die zin dat ons moet verstaan dat Jezus was mens geweest, soos ek en jij. Hij het meegemaak en deel gehad in dit wat ek en jy ook deel het. Hy het deurgegaan wat ek en jy ook deurgaan. Daar was slaggate vir hom, daar was versoekings vir hom gewees. Maar die Bijbel sê, hy is in alle opzichte is hy versoek, maar sonder sonde. Maar waarvoor het die mens hom dan gekruisig? Dit waarvoor die mens hom gekruisig het, was juist so deur God bepaal om rede, die sonde van die mensdom is op hom geplaas. Die zonde van die mensdom is op Jezus geplaas. Nou kan ik vanochtend voor u sê, my broer en sister, dat ons kan nie die zonde op Jezus plaas, sonder om die straf ook op hom te plaas nie. En die skrif sê dit voor ons so baie mooi in Jesaja 53, hy sê die zonde en die straf wat eindelijk op ons hoort te gekom het, het Jezus op hom geneem. En het hy een vloek voor mij en voor jou geword, zodat ik en jij kan vrij worden en die Here dien in geest en in waarheid. Die Bijbel sê voor ons daar in 1 Petrus 2 vers 24, en ons is lief om hierdie tekst te kwoteer. Ons hou van die tekst, vooral wanneer ons bid vir mense wat ziek is, en wil ik jou bemoedig, gebruik hierdie tekst wanneer jy bid vir mense wat ziek is, want hierin is een belofte voor jou en voor mij. Dit staan ook in Jesaja 53 opgeteken. Hierdie skrif in 1 Petrus 2 vers 24 sê, dat door sy wonde is ons genees. My broer en sister, in die implicatie hier, door sy wonde is ons genees, is nie net genezing voor een specifieke area van ons leven nie, dit is genezing voor geest, ziel en lichaam. Door sy wonde is ons genees. Sy genezing, sy wonde bewerk voor mij en voor jou genezing naar geest, naar ziel en naar lichaam. Maar het jy al so bietjie gekyk na 1 Petrus 2 vers 24 se A-gedeelte? Die A-gedeelte in die Nieuwe Testament, 1 Petrus 2 vers 24, sê die A-gedeelte vir ons so mooi. Hy sê wat self, hy praat van Jesus, wat self ons sondes in sy lichaam op die kruishout gedraai het. En dis wat gebeur het in die Oud Testamentiese tyd.
As jy so 'n bietjie deur die blaaie van die Ou Testament gaan blaai, sal jy sien dat as een van die volk, en daar was baie van hulle, as een van Israel 'n sonde sou pleeg, dan het hy gekom met wat hulle genoem het 'n sondoffer of 'n skuldoffer of 'n wyfoffer, en daar is 'n paar offers wat hulle moes gebring het, maar onder andere 'n skuldoffer en 'n sondoffer. Dan het hulle hierdie dier wat hy gebring het, wat in sou gestaan het vir sy sonde, sou hulle geslag het, die bloed opgevang het, hulle hand op die voorkop van hierdie dier gelê het, dit die implikasie was geweest dat die sonde van die mens gaan oor op die dier, en dan het hulle die bloed opgevang en gaan sprinkel in die allerheiligste plek, in die tabernakel. Dan sou die mense, en hier is die verskil tussen die Ou Testament en die Nuwe Testament. Die Ou Testament is die sonde net bedek, maar in die Nuwe Testament kom die bloed van Jesus en was hy ons sonde weg. Toe hy sê, of toe Petrus hier kom in die Nuwe Testament en hy sê vir ons dat Jesus het ons sondes op hom gevat aan die kruishout, dan beteken dat dat sy bloed het ons sonde nie net bedek nie, maar heeltemal weggeplaas. Ons sonde is oorgeplaas op Jesus en so ook ons straf. En Jesaja 53 vers 5 bevestig dit vir ons so mooi, wanneer hy vir ons sê, hy is terwille van ons oortredinge is hy deurboor, terwille van ons ongeregtighede. Kan jy dit hoor vanoggend my broer en suster? Die Bybel sê, hy is terwille van ons oortredinge, nommer 1, deurboor, en terwille van ons ongeregtighede, nommer 2, is hy verbrysel. En dan sê hy in die derde plek, die straf wat vir my en vir jou die vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde is daar vir my en vir jou genesing. By die kruis is die sonde van die mens op Jesus geplaas, en daarom kom Jesus onder goddelike oordeel. En kan ons vanoggend met reg dit sê, dat Jesus Christus betaal aan die kruis die prys wat God se heiligheid vereis het. En God se heiligheid vereis dat die siel wat sondig moet sterwe in die Ou Testament. En Jesus vat ons sonde, ons skuld, ons straf op hom. Hy sterf namens jou en my. En die toren, die heiligheid van God, word bevredig deur dit. En sodoende, my broer en suster, word ek en jy versoen met God die Vader in die hemel. In Johannes 19 vers 30, en dit is seker vir my die mooiste tekst, naast Johannes 3 vers 16, is hierdie Johannes 19 vers 30, is dit die mooiste tekst vir my in die Nuwe Testament. En ek kan my man net indink, en as daar nou ooit 'n videoklip in die hemel is, wat ek sal kan weerkyk en weerkyk en weerkyk, sal ek graag hierdie ene wil sien. In Johannes 19 vers 30, blaas Jesus sy asem uit, en sy laaste woorde wat hy uiter hier op die aarde, die aardse hoofstuk van Jesus Christus word afgesluit, met hierdie woorde, dit is volbring. My broer en suster, ek weet nie of jy al so'n bietjie 'n studie gaan maak het van mense wat groot name het, wat groot name is in die wêreld oor die jare heen, wat hulle sterwenswoorde was nie. Daar word gesê dat Mohammed se sterwenswoorde was gewees, ek het nie my doel bereik nie. Maar Jesus, die redder, die saligmaker, die een wat jou en my sonde op hom geneem het, kom en hy blaas sy asem uit met hierdie woorde, dit is volbring. En die Griekse woordjie wat ons gebruik vir hierdie woorde, dit is volbring, is die woord tetelestai. Tetelestai beteken letterlik, as jy hom in sy rou vorm moet vertaal en definieer, beteken tetelestai, in sy rou vorm beteken hy, paid in full, ten volle betaal, afgehandel. Matteus 27 vers 51, en dit is seker een van die mooiste verhale, gaan lees dit so 'n bietjie. Sê die Bybel, dat toe Jesus aan die kruis sterwe, en hy uitroep, dit is volbring. Weet jy wat gebeur daar die oomblik? Daar is aardskudding. Die Bybel sê, daar is mense wat uit hulle grafte uitkom. En meer as dit, sê die Bybel, dat in die tabernakel was daar 'n voorhangsel gewees, tussen die heilige plek en die allerheiligste plek. Hierdie voorhangsel was so dik geweef, sê die oorlewering en die geskiedenis, dat as hulle twee span osse teen mekaar laat trek aan hierdie gordyn, hierdie voorhangsel, dan kon hulle hom nie skeer nie. Maar toe Jesus uitroep en sê, dit is volbring, sê die Bybel vir ons daar in Matteus 27 vers 51, toe hy die woorde uiter, toe skeer die voorhangsel van die tabernakel in twee. En dit impliseer 'n geweldige groot klomp goed vir jou en vir my. Want jy sien in die Ou Testament kon net die priesters diens doen in die heilige plek. En die hoë priesters kon diens doen in die allerheiligste plek. En behoede jou as priester as jy net 'n voet insit in die heilige, in die allerheiligste plek. Dan is jy met die dood as jy getref. En gaan lees so 'n bietjie die Ou Testament.
Maar toe hier die voorhangsel skeer in twee, toe Jesus sy asem uitblaas en hy sê, dit is volbring, impliseer dit, dat ek en jy as Nieuwe Testamentiese priesters en konings en profete kan inbeweeg, nie net in die indirecte teenwoordigheid van God nie, maar in sy directe teenwoordigheid van God. My broer en sister, hoor hier vanochtend, jy en ek het nie een Moses nodig nie. Ons het nie iemand nodig om namens ons in te tree nie. Ons het nie iemand nodig om namens jou en my na God toe te gaan nie. Ons kan self na God toe gaan, want Jesus het aan die kruis gesê, dit is volbring. Hy het ons versoen met God die Vader. En my broer en sister, ek bid uit my hart uit, dat jy en ek besef en ons weet, wanneer ons met God praat, wanneer ons met Jesus praat, wanneer ons met die Heilige Gees praat, want die drie is drie, maar hulle is een. God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees, vir jou en vir my. So Jesus kom en hy betaal die prijs, zodat ek en jy direct voor God kan staan. Ag my broer en sister, daar in Jesaja 64 kom die Bybel en hy sê vir ons so mooi, en ook in 1 Korintiërs sê hy dit vir ons so mooi, hy sê, ek wil vir jou vader wees, jy sal vir my seun wees, jy sal vir my dochter wees, en ek kan my man net indink, hoe een pa en sy kind een verhouding het, en die kind met groot vrymoedigheid na sy pa toe kan kom, en op sy pa sy skoot sit, en sy hare net deur mekaar gekrap word, en hoe hier die pa sy liefde aan die kind kan betoon, en wanneer ek in my binnenkamer op in afsondering sit en ek bid, dan beleef ek hier die ervaring, van ek sit op die skoot van die Here, en hy hak my, hy hou my vast, en hier is 'n vader, wat vir my lief is, want onthou, dat hy het dit veroorsaak, hy het Jesus aan die kruis laat hang, hy het veroorsaak dat Jesus die prijs vir jou en vir my betaal, omdat hy jou en my lief het. In Hebreërs 12 sê die Bybel dit so mooi vir ons. Hy sê, vir die vreugde wat Jesus voorgehou het, het hy aan die kruis gang. Weet jy, wie is die vreugde? Dis jy en ek. Dis jy en ek. Sodat ek en jy met God versoen kan word. Hoor wat sê Hebreërs 10 vers 19 tot 20. Hy sê, terwyl ons dan, broeders en sisters, vrymoedigheid het, om in die heiligdom in te gaan, deur die bloed van Jesus Christus, op die nuwe en die levende weg, wat hy vir ons ingewy het, deur die voorhangsel heen. Die voorhangsel het geskeer, my broer en suster, daar is nie meer scheiding nie, ons het nie een priester nodig nie, ons het nie iemand nodig, deur wie ons gaan na God toe nie, ek en jy kan self by God gaan kuier. Die Bybel sê wat het so mooi vir ons in Hebreërs 11 vers 6, sê dit so mooi vir ons, hy sê, sonder geloof is het onmoontlik om God te behaag, maar hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is, en my broer en sister, kan ek vanochtend de stelling waag, dit is baie van ons as kinders van die Here, sy uitdaging, want ons het nie die vrymoedigheid om na God toe te gaan nie, ons wil wegkruip, ons dink ons sonde gaan God gebruik om ons te veroordeel, maar in Christus het hy klaar vir jou en vir my die prijs betaal. Die opstanding van Jesus is die grootste gebeurtenis in die geskiedenis van die mensdom. Dit onderskei die voor Christus en die na Christus. Selfs ons verjaarsdag word vandag nog wêreldwyd word dit erken. Wêreldwyd word daar erken dat iewers in die geskiedenis van die mensdom was daar 'n tyd gewees en hierdie tyd se naam was Jesus Christus en van daardie tyd af word gedefinieer na Christus en voor Christus. Ek is gebore in die jaar 1962 na Christus. Jy is miskien al gebore in die jaar 1960 of 65 na Christus. Die Nuwe Testamentiese mense het gelewe na Christus. Die Ou Testamentiese mense het gelewe voor Christus. En vandag nog erken ons dit en gebruik ons dit. En my broer en suster, ietsie waarin ek gedink het terwyl ek voorberei. En hierdie het vir my so 'n geweldige betekenis. Dat Jesus Christus is nie, en ek sukkel om die Afrikaanse woord te kry, is nie geresusciteer, hy is nie geresus en toe hy die dood het opgestaan nie. Jesus, daar is nie CPR op Jesus toegedien nie. Jesus het opgestaan. En my broer en sister, daar is 'n verskil tussen CPR en opstanding. CPR beteken dat wanneer jou hart gaan staan, dan kom iemand en doen mond tot mond asemhaling en masseer jou hart en jy kom weer by en jy kom weer aan, maar nie Jesus nie. Jesus was in die graf. Daar is niemand CPR op hom gedoen. Hy het opgestaan. Nog niemand in die wêreld kon dit reg kry nie. Hy het opgestaan. Daar is nie CPR op hom gedoen nie. Hy het opgestaan. En dit veroorsaak 'n groot chaos in Jerusalem. Die eerste chaos wat veroorsaak was, was hierdie geliefde gaan kruis toe en hy is onskuldig. Maar die omstanders dink hy skuldig.
Die tweede chaos wat veroorzaakt wordt. Maria komt bij zijn graf. Die zondagochtend. En ik leef mij so in dit in. Maar zij staan hier bij die graf. En zij komt aangestapt. En even skielik sien zij maar. Maar die klip is dan weg. Die klip is weggerollen. En zij stappen en zij zien maar. Ik wonder wat het hier haar kop gegaan. Die Bijbel sê, sy het gedink, hulle het die lichaam gesteel. Want hulle het hulle mes in vir die Jode. Hulle het die lichaam gesteel. Sy stap en sy sien net die kleed en die kopdoek wat haar lê, mooi netjies opgevou lê hy daar. En dis wat sy beleef. En dit veroorsaak een geweldige skok by haar, geweldige chaos. Sy kom uit en ewe skielik verskyn Jesus aan haar. En hy sê vir haar, Maria, moet nie aan my vat nie. Moenie aan my vat nie, en dit is een theorie wat ons misschien ook op een ander dag so bykie meer in diepte kan ingaan, maar Maria sien vir Jesus. Daarna verskyn Jesus aan die Emmausgangers. Hy maak homself openbaar aan die Emmausgangers. Daarna, en ek wonder wat sy chaos en skok was het geweest op die disciples, en daar was seker so by die 120 of 500 mense was saam geweest, sê die boek van Handelinge. En hy, ewe skielik, nie eers deur die deur nie, daar is nie een klop aan die deur nie, ewe skielik verskyn Jesus in hulle midde, en dit veroorsaak chaos, dit veroorsaak dat hierdie manne skrik, hulle weet nie wat aangaan nie, maar die grootste chaos, my broer en sister, wat veroorsaak word, is dat ewe skielik, van hierdie minderwaardige disciples, hierdie ouens wat nie eers een uur saam met Jesus kon waak nie, hierdie ouens wat nie gedink het dat hulle iets waard is nie, want hulle het nie geslaag om as rabbies op te tree nie, maar Jesus het hulle gevat, en ewe skielik veroorsaak Jesus sy opstanding, sy verskyning aan hierdie 120 na 500 mense, ewe skielik veroorsaak dit, een geweldige waagmoed, en dink een bykie saam met my, daar was net 120 mense, of 500 mense, so min of meer, sê die Bybel, weet jy hoeveel christene is daar tans in die wereld? Hulle reken so by die 2,5 biljoen christene. Toe Jesus opstaan, veroorsaak het 'n waagmoed by hierdie klomp disciples, en hulle gaan uit, en hulle verkondig die evangelie aangaande Jesus, met 'n waagmoed, silver en goud het ek nie, gaan weg, en hulle bind, en hulle breek, en hulle maak mense gezond. En veroorsaak 'n waagmoed by hulle, en vandag staan ek en jy hier, ons is deel van die 2,5 biljoen ouwens wat sê ons bely, en ons verklaar ons geloof in Jesus Christus. As gevolg van die feit dat Jesus opgestaan het, my broer en sister, kan ek en jy vandag hoop hê. Ons kan hoop hê. Paulus kom en hy skrywe vir Timoteus in hierdie groot hoofstuk 1 Timoteus 1, en gaan kyk 'n bietjie vers 1, dis my so mooi. Hy sê Paulus, 'n apostel van Jesus Christus, en miskien moet ek dalk net dit sê, die woordjie vir apostel hier is nie apostolos nie, dis pater, wat beteken vader. So Paulus kom en hy sê, ek is 'n vader, 'n geestelike vader vir jou Timoteus. So Paulus, een apostel van Jesus Christus, volgens die bevel van God, onze verlosser, en dan sê hy die B-gedeelte 1 Timoteus 1 vers 1, van Jesus Christus, ons hoop, en gaan kyk in jou Bybel, jy sal sien dat die woordjie hoop daar, is nie met 'n klein letter gespel nie, dis met 'n hoofletter gespel, wat impliseer, dat hoop is nie iets nie, dis iemand, dis Jesus Christus, as gevolg van sy opstanding, kan ek en jy hoop hê. Nie iets nie, maar iemand hê, Jesus Christus, en hierdie hoop, bring vir jou en vir my so baie dinge, en denk ek moet ons stilstaan daarby, en hoor my uit vanochtend my broer en sister, want ek wil met jou hart praat, nie hart nie, maar ek wil met jou hart praat vanochtend, die hoop wat ek en jy het, omdat Jesus Christus opgestaan het, is die feit, dat ek en jy volkome vergewe is. Kan ek het weer sê vanmorgen? Die hoop wat ons het, is dat ek en jy is volkome vergewe. Luister wat sê Efesiërs 1 vers 7. Efesiërs 1 vers 7 sê, in hom, en miskien moet ek net daar stop, kan ek jou challenge asseblief, my broeders, is te gaan lees bykie Efesiërs 1, gaan kyk 'n bykie weer na hom, gaan kyk na Efesiërs 1, hy het net 6 hoofstukke die boek van Efesiërs, maar begin by hoofstuk 1, en gaan lees hom, en daar is so baie waarheid, vers 3 kom, en hy sê, in Christus Jesus is ek geseen, met elke geestelike seëning wat daar is, in die hemele, in Christus Jesus. En nou kom hy in vers 7, en ek wil nie by allemaal stilstaan nie, maar vers 7 sê, in hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade, na die rykdom van sy genade. Kan ons net sê, halleluja vanmôre? My broer en suster,
in Jesus Christus het ons die verlossing deur sy bloed en die vergifnis van die misdade. Luister wat sê Kolossense 2 vers 13. En julle wat dood was deur die misdade en die onbesneedenheid van julle vlees, hy het saam met hom lewend gemaak. Hy het ons saam met hom lewend gemaak deurdat hy julle al die misdade vergewe het. Ag, ek dink regtig ons kan vir die Here dankie sê vir dit, my broer en suster. Here, dankie dat U al my misdade vergewe het. Here, dankie dat U nooit weer daaraan dink nie. Here, dankie dat ek aanbiedingswaardig is by God, dat ek voor God kan staan, geheilig en geregverdig, want U sien my so. Al my misdade is vergewe. Kyk wat sê vers 14. Hy sê die skuldbrief teen ons wat met sy insettinge ons vyandig was, uitgedelg en weggeruim deur dit aan die kruis vas te naal. Ek sê vanoggend weer, die hoop wat Jesus vir ons bring, omdat hy opgestaan het, is die feit, en dit word daarin bewys, dat ek en jy vergewe is. As Jesus nie opgestaan het nie, my broer en sister, sou die Ou Testamentiese profeseë en hierdie woorde maar net leewoorde gewees het. Maar sy opstanding gee vir my hoop, dat sy woord die waarheid is. Openbaring 12 vers 10 kom, en hy sê vir ons so mooi, hy sê die aanklaer van die broers, nou wie van u kan raai wie dit is? Dit is die duivel. Die duivel kla ons aan. En hoor maar my broer en sister, ek dink daar is 'n groot waarheid. Kan ek net iets in hakies vir jou sê? Moenie saam met die duivel speel deur saam met hom aan te kla nie. Moenie saam met hom mense veroordeel nie. Die duivel kla ons aan, die aanklaer van die broers, kla ons aan dag en nag by God. Van die groot teoloë reken dat die duiwelse woonplek is in die troonkamer van God, want hierdie skrif sê, hy kla ons aan dag en nag by God. Maar dan kom 1 Johannes 2 vers 1 en 2 en hoor wat sê hy, my kinders sê Johannes, ek skryf hierdie dinge aan julle, dat julle nie moet sondig nie. En as iemand gesondig is, dan weet, gesondig het, dan weet ons, dat ons 'n voorspraak het by die Vader. Die slim manne dink en sê, en hulle en ek stem nou nogal met hulle saam, as die duiwelse woonplek in die troonkamer van God is, van waar hy ons veroordeel en aankla, Jesus se woonplek is ook daar, en hy is ons voorspraak, en die Griekse woord vir die woord voorspraak hier, is die woordjie advokaat. Hy is die een wat ons in, vir ons intree, en weet jy, ek kan so lekker kry as ek daaraan dink, en my geestes oog daaraan dink. Kom ons skets 'n scenario. Kom ons dink vanoggend, as jy miskien dalk oortree en jy doen iets verkeerd, en jy doen 'n sonde, en kan ek in hakkie sê, my broer en suster, ek dink ons weet presies wanneer ons iets doen wat verkeerd is. Ek dink ons weet presies. Die ou mense het gesê, my gewete rei my. Ons weet dit. Jy weet presies as jy iets doen wat verkeerd is. En as jy daai ding gedoen het wat verkeerd is, dan kom die duiwel en hy vat daai ding, en hy kla jou en my aan by God, want die duiwel is 'n legalist. Hy is wetties en in sy kop, en ek sê dit met respect vanoggend, en in sy kop geld die skrif in Esegiël 18 nog. En in Esegiël 18, die siel wat sondig moet sterwe, die woord sterwe daar impliseer verwydering van God. So die duivel kom by God en hy sê, edelagbare, daar die kind van jou het daai wet nie nagekom nie, daarom moet jy jou teenwoordigheid aan hom weier. Dis wat die duivel ons aankla mee, maar dan kom ons voorspraak, dan kom ons advokaat, en hy maak sy keel skoon, en hy sê, excuse hier lagbare, my bloed, my opstanding, het betaal vir dit, ek het die sonde, het ek op my geneem. So my broer en suster, Romeine 8 vers 34 kom, en hy sê, wie is dit wat ons veroordeel? Christus is dit wat vir ons gesterwe het, ja meer nog, wat ook opgewek is, wat ook as rechterhand, aan die rechterhand van God sit, wat vir ons intree. Jesus het gesterwe. Hy het opgestaan. En my broer en suster, wat meer as dit is, hy tree vir jou en vir my in as ons advokaat. Daarom kom die Bybel in Romeine 8 vers 1 en hy sê, daar's geen veroordeling. Daar's geen veroordeling. Maar ek is baie jammer om te sê, ek het nou net het ek gesê, dat die hoop wat Jesus se opstanding vir jou en vir my bring, is die wete dat hy ons vergewe het. Dat ons compleet, volmaak vergewe is. En weet jy met wat sy uitdaging sit ons, my broer en suster? Baie van ons mense wil ons selfie vergewe nie. Baie van ons mense kruisig ons self nog steeds oor goed wat gebeur het, wat Jesus op hom geneem het, waarvoor hy gesterwe het.
waarvoor hy opgestaan het. Baie van ons mense gaan gebukkend onder een skuldgevoel. En weet jy wat beteken skuldgevoel? Precies wat hy sê, ek voel, ek skuld iets. En het ons net ook gelees, dat die skuld, wat eindelijk op ons was, het hy op hom geneem. Kan ek jou bemoedig vanmorgen deur vir jou te sê, my broer en sister, hy het klaar die prijs betaal. Kan ek jou vraag, wil jy nie jouself net van die kruis afhaal nie? Kan ek jou vraag vanmorgen, dat jy net op een punt in jou leven kom, miskien dalk moet jy vir jouself in die spieel kyk, en miskien dalk moet jy vir jouself sê, ek vergewe jou, en dit klink wreed, maar miskien moet jy dalk vir jouself sê, ek vergewe jou. Baie van ons as kinders van die Here, sy potentiaal word beperk as gevolg van dit, want onthou, die mense weet wat jy gedoen het, en hulle gaan, jy, die mense weet, ek en Rita het een boek gelees, ek wens hoe jy kan die boek lees, en ek is lief vir getroude kappels, en ons hou daarvan om met hulle te werk. Maar die boekse naam is Undercover Marriage, is die boekse naam. Getroude kappels, vat hier die boekse naam en gaan koop om vir jou asjeblief. En die boek word geskryf dier een man en een vrou met die naam van Bob en Audrey Meisner in Amerika. Bob is een pastoor in Amerika van een redelike groot gemeente. En ek kry so knop in my keel as ek die verhaal vertel. Hy was op een stadium, terwyl Bob gedink het dat sy gemeente floreer en dit gaan goed in sy gemeente, kom sy vrou na hom toe. En sy sê vir my man, ek moet jou sien. En hy sê, wat is dit my vrou? En hulle gaan naar die studeerkamer toe, en hulle gaan sit daar in die studeerkamer. En Audrey vertel vir Bob in soveel detail, dat vir die afgelopen jaar het sy en die hoofouderling een verhouding. Kan jy dit jou indink, my broer en sister, die pastoorse vrou, het een verhouding met die ouderling. En sy sê vir hom, maar ek het die verhouding gebreek en ek wil nie aangaan met dit nie, en ek sê dit vir jou so dat jy weet, en ek wil vraag vanochtend dat jy my sal vergewe, jy my sal vryspreek. Bob, een man van God, huil saam met sy vrou, bid saam met sy vrou, hy vergewe haar, en hulle gaan aan met hulle lewe. Binnen 2 weke, sê die verhaal, sê die boek, dat Audrey kom weer na hom toe en sê vir my man, ek moet jou sien. En hy sê, wat is dit my vrou? En hulle gaan studeerkamer toe. En in die studeerkamer vertel sy vir hom in soveel detail, my man, ek is swanger en dis nie jou kind nie. Dis die hoofouderling, sy kind. En Bob, die pastoor wat gedink het, sy gemeente gaan goed, sy wereld gee pad onder hom. Hy bedank die bediening, hulle is uit die bediening uit, maar onder die sorg van manne en vrouwe van God. En hulle word opgerig en hulle stap pad saam, en Bob is by toe hierdie kleinkie gebore word, en hulle doop die kleinkie Noah, en hy maak hierdie kleinkie groot as sy eie kind. En weet jy, my broer en sister, God kom, en hy herstel vir Bob en Audrey Meisner, en hy rig hulle weer op. Vandag is hulle een van die meest gesogste huweliksbraders in Amerika, Bob en Audrey Meisner. Jy kan miskien vanoggend my vraag, hoe het dit gebeur? Ek weet hoe dit gebeur. Hulle het eers na God toe gegaan en gesê, Here, vergewe ons, Here. Want die sien, Bob was slim genoeg geweest om ook die skuld wat hy raak in hierdie saak te erken en met sy vrou daarover te praat. En toe gaan hulle na mekaar toe en hulle sê, vergewe ons, ons vra vergifnis vir mekaar. En toe gaan hulle een stap verder en hulle vergewe hulle self. Vandag het ek reeds gesê, gebruik die Here hulle vir huweliksberading. Ek het net nog gesê, my broer en sister, dat skuldgevoelens maak dat baie mense sy potentiaal beperk word. En dit is wat die duivel by jou en my wil bring. Hy wil hierdie skuldgevoel, hierdie gevoel van hoe kan jy? Hoe kan jy? Ons allemaal ken van Catherine Kuhlman. Catherine Kuhlman, hierdie vrou van God in die vorige eeuw, het regtig waar groot dinge gemaak en gedoen vir die Here. As hy inbeweeg het in 'n vertrek, dan het daar 'n wind ingekom saam met haar.
en die verhalen vertel, en as jy so bietjie gaan kyk, God's Generals is een boek wat geschreven wordt door Robert Liardon. As jy so bietjie die boek gaan koop, gaan kyk, gaan lees dit. Maar Catherine Kuhlman, as hy inbeweeg in een gebouw, dan het daar een wind ingekom, soveel so, dat die mensen onder die teenwoordigheid van die Here nie kon val, nie kon staan nie. Hulle het geval. Maar Catherine Kuhlman raak verlief op een man, en sy trou met hom. En 2 weke nadat hulle getrouwd is, skei sy hom. En sy los hom as gevolg van iets waar ik nou wil gesels nie. Achterna staan sy op een kansel en sy preek die woord van die Here, en iemand kom bij haar en sê vir haar, jou heigelaar, hoe kan jij die woord van die Here verkondig, want jy is geskei. En sy het met groot vrymoedigheid, het sy gesê, dat daar die Catherine van wie jylle praat, lewe nie meer nie. Want jy sien my broer en sister, daar is een skrif, die oomblik as ek en jy kom en ek sê, ek vergewe myself, dan kom Galasiërs 2 vers 20 in, en Galasiërs 2 vers 20 sê, ek is met Christus gekruisig, ek leef nie meer nie, en dit wat ek nou in die vlees lewe, leef ek om hom te behaag. My broer en sister, as ons op een plek kan kom waar ons onszelf kan vergewe, denk ek gaan die kerk een beter plek wees. As ons op een plek kan kom waar ons hierdie skuldgevoel werkelijk waar op hom kan plaas, wat hy reeds op hom geneem het, denk ek, gaan ons op een beter plek wees. Kan ik jou vraag vanochtend in die naam van die Here, terwijl jy vir my kyk, kan ik jou vraag vanochtend, my broer en sister, vergewe jouself. Want die hoop in Christusse opstanding is vir my daarin gesetel, dat hy my volkome vergewe het. En die hart, die werkelijkheid, die wreedheid van hierdie saak is die oomblik as ek op een plek kom, waar ek myself nie kan vergewe nie. Weet jy wat doen ek? Ek vat myself en ek sit my bokant God. Want God sê, ek vergewe jou onvoorwaardelik. Ek het die prijs betaal. Ek het die skuld op my geneem. Nou kan ek het vanochtend sê, met groot waagmoed, wie gee jou en my die reg, as God ons vergewe het, om onszelf nie te vergewe nie. Dat is hoop in Christus se opstanding. Het tweede hoop wat die opstanding vir my en vir jou bring, staan vir ons in 1 Petrus 2 vers 24, die B-gedeeltekie, en kom ek quoteer net weer die skrif. Hy sê, wat self ons sondes in sy lichaam op die kruis uitgedraad, sodat ons die sondes kan afsterwe en vir die geregtigheid kan lewe, deur wie se wonde ons genees is. Die B-gedeeltekie sê, vir ons so mooi in hierdie tekst, hy sê, sodat ons die sondes kan afsterwe en vir die geregtigheid kan lewe. My broer en sister, ek wil klaarmaak, want ons gaan nou nagmaal gebruik. Ek wil klaarmaak vanochtend. Weet jy, dat die sondes waarvan die Bybel hier praat, is vir my so gesetel in die feit dat te veel van ek lewe nog baie keer by mense. As ons vanochtend bely en verklaar dat ek is met Christus gekruisig en ek lewe nie meer nie, my broer en sister, dan wil ek jou aanraai vanochtend om jou selfregverdiging, jou selfsug, jou selfverheffing ook aan die kruis vast te naal, saam met Jesus. Te laat sterwe saam met Jesus. Te laat opstaan in een nieuwe lewe, want dit is sy reg, nie my reg nie. Ek moet onderwerp aan sy wil. Dis wat beteken, as ek sê dat ek gaan die sondes afsterwe en vir die geregtigheid gaan ek lewe, beteken dit nie meer my wil nie. En kom ons wees nou eerlik vanochtend, dat die grootste en meeste en sondes wat plaasvind, gaan rondom my plezier. Om ek te bevredig. Om ek te versadig. Om ek. En as ons bely en verklaar, Here, ek leef nie meer nie, dan wil ek vanochtend sê, ek wonder in die onder die kinders van die Here, en ek skakel myself onder dit, of die daar nie te veel ek nog lewe nie. Ekke lewe nog te veel. In plaas van om te sê, Here, hierdie skrif het 3 waarhede. En die eerste waarheid is, wat self ons sonde is in sy lichaam op die kruis gedraaid. Ons moet dit besef vanmôre, my broer en sister. Ons moet besef vanmôre dat ek my sondes saam met hom vasnaal aan die kruis. Dit is afgehandel. Ek gaan myself nie meer skuldig verklaar nie. Ek gaan nie meer nie. Die tweede is, sodat ek nou die sondes kan afsterwe en vir die geregtigheid kan lewe en hierdie ek kruisig, werkelijk waar. En dan kom ons by die derde ene uit. Jy sien, ons wil so graag die derde ene quoteer en lewe en bely sonder om die eerste 2 te doen.
Die eerste twee is, ek moet erken, dat ek is met Christus gekruisig. En tweede een is, ek sterwe die sondes af, en ek lewe vir die gerechtigheid. En nou kom die derde ene, dan kom ons by die seegedeelte, deur wie se wonde daar nou genesing is. My broer en sister, so baie keer bid ons vir mensies wat siek is, en vind ons dat die genesing nie altyd plaasvind soos wat ons het wil hê nie. Is dit nie so nie? En ek wil vanoggend sê, die fout is nie by God nie. Die fout is nie by God nie. Is dit nie miskien dalk by ons nie? Is dit nie miskien dalk omdat ons onsself nie kan vergewe nie? Is dit nie miskien dalk omdat ons nie ons sondes saam met hom wil het kruisig en in die graf ingaan nie? Is dit nie miskien dalk omdat ons onsself nog so veroordeel? Nou wil ons, we want to jump the gun. Ons wil na die C-gedeelte toe gaan. Here, deur die wonde is ek genees, maar ek doen nie die A-gedeelte nie. Die B-gedeelte, sodat ek die sonde sal afsterwe. Wat beteken, my broer en sister, word vernieuwe in jou gedagtes. Word vernieuwe in jou gedagtes. Neem elke gedachte gevangene. Moenie laat het net om ek draai nie. Dit gaan rondom God. Daar is hoop, wat die opstanding van Jesus Christus vir jou en vir my bring. En die hoop is gesetel daarin, dat ek en jy volkome vergewe is. Die hoop is gesetel daarin, my broer en sister, dat ons sondes aan die kruis vasgenaal is. En ek weet nie hoekom ek hamer hier op vanoggend nie, maar ek wil jou vra, in die naam van die Here, release jouself vanoggend. Release jouself vanoggend, want God het vir jou genesing in stoor. God het vir jou genesing wat deur sy wonde gekom het. Release jouself, en kan ek 'n verdere vraag vra vanoggend? As jy iets teen iemand hou, release hom. Ek wil het weer vanoggend in soveel vrede, erge woorde sê, wie gee jou en my die reg om iets teen iemand te hou waarvan God hom vergewe het? Wie dink ons is ons? God het vergewe. So kan ek jou vra vanmorgen, my broer en sister, al is dit net die binnen in jou hart, sê Here, ek spreek vry, ek geef myself, Here, en ek neem vanoggend aan die feit dat u vir my gesterf het, dat u vir my opgestaan het, dat u vir my lewe. Vader, dankie dat ons net so rukkie kan stilstaan by die hoop wat die opstanding vir ons bring. Here, u is nie meer aan die kruis nie. U lewe, u het opgestaan. En ag Here, hoe fantastiese, wonderlike boodskap van hoop is daar nie vir ons in dit gesetel nie. Dat ons vanoggend kan besef dat omdat u opgestaan het, kom al die Ou Testamentiese profeseë, kom al die woorde wat gespreek is rakende u, alles kom in vervulling, omdat u opgestaan het. Here, selfs ook wanneer het myself raak, kom dit in vervulling, wanneer u sê dat ek het jou sondes vergewe, en ek dink nooit weer daaraan nie, so ver as die ooste van die weste verwyder is, so ver verwyder ek dit. Ek dink nooit meer daaraan nie, sê die Here. En hoe wonderlik is het vanmorgen, Here, om dan net een kopskuif te maak, Here. Hoe wonderlik is het vanmorgen, Vader, om net te kan inskakel, en nie inkoop nie, maar toelaat dat daar die gedagte in ons harte gebore word. Dat Here, die opstanding, en kan ek het vanmorgen jubel en juig, soos wat ons gesing het jare terug in die sondagskoolkoortjies, waar ons gesê het, ek is vry, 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 Jesus maak my vry. Eers was ek blind, maar nou kan ek sien, want ek is vry, vry, vry. Here, ek bid dat nie een van ons gebukkend sal gaan onder die aanklag en die veroordeling van die duivel nie, maar dat ons werkelijk waar sal weet, ons is vry. Heer, ek wil vanoggend namens ons mense bid. En as ek dan vanoggend kan sê, ek vergewe myself. Ek vergewe myself. En ja, dit gebeur, Heer, dat ons onsself soveel keer teleerstel. Selfs vir dit, Heer, vergewe ons onsself. Want Heer, U het ons vergewe. U het ons vrygemaak. En ons sê vir die dankie in die naam van Jesus. Amen.